Ek hoop jy is 'n bok vir sport, want op vanaand se veldfokus is die roofdiere geïnspireer deur die Olimpiese Spele en hulle haal alles uit om die beste te wees en selfs die bokkies het duidelik 'n paar skermlesse geneem. Bernou Rood sê hulle het op hierdie 4 jagluiperds afgekom en naby die Tihongonya in die watergat in die Kruerwoudtuin. Een van die 4 het hoog geboop, droostom gestaan en oor die vlaktes gekyk. Binne enkele minute het hulle opgespring en doelgerig begin stap. Ewe skielik het hulle begin hardloop en Bernou het 'n reuse rietbok in die rigting van die jagluiperds sien hardloop. Die het toe ewe skielik van rigting verander. Dit was regtig 'n groot dier gewees, die rietbok. Hulle het die jagluiperds agterna gesit en die hele vangs gesien. Een van die jagluiperds het die bok onderbeet gehad en die ander 3 het alles probeer om hy 'n groot plat te trek. Nou indrukwekkend genoeg het die rietbok binne 2 minute met die grond kennis gemaak en dit was Kobai Marai met hom. Die 4 manne het hulle hele ruk lank geëet terwyl die bok nog geskree en 'n paar skoppe gegee het. Nou, jagluiperds is gewoonlik alleenlopers, maar hulle vorm tog van tyd tot tyd groepe, soos byvoorbeeld 'n ma en haar groeiende welpies of koalisies tussen jong mannetjies wat gewoonlik broers is. Hulle vang ook gewoonlik nie groot prooi soos die rietbok, wilde beeste of buffels nie. En in die geval van die rietbok het dit al 4 gekos om hom plat te trek. Jagluiperds het na 'n lang ruk opgestaan en met lekker vol pense onder 'n boom gaan slaap. Louisa Mills het hierdie foto's van 'n bobbejaan wat heerlik in 'n rooi bokkie smil, sommer met haar selfoonkamera geneem. Nou, dit is algemeen bekend dat bobbejane omnivories is en alhoewel dit die eerste keer was dat Louisa dit gesien het, eet bobbejane gereeld vleis in die vorm van klein voeltjies en klein werweldiere. Dit is gewoonlik die mannetjies wat 'n klein bokkie sal vang en vreet as 'n statussimbool of om 'n bietjie van 'n proteïeninspuiting te kry. Ja nee, kyk, dit is maar moeilik om die groot kokkedoor te wees. Parys Kreer het hierdie foto's gestuur van 'n luislang wat 'n bok vang en insluk en ek dink sy oë was dalk bietjie groter as sy maag. Die foto's is geneem in die Gravelot distrik in Limpopo. Nou, daar is niks ongewoon daaraan vir luislange om bokke te vang en te eet nie. Ek bedoel, ons het dit al baie keer gesien hier op Veldfokus, maar dit bly maar vir my verstommend hoe groot hulle bekke kan rek om die prooi in te sluk en in groot prooi daarby. Kyk byvoorbeeld na hierdie foto. Kyk hoe klein is die kop in vergelyking met hoe wyd sy bek rek. 'n Luislange kan omtrent die hele bok sluk en al sy dele verteer. Hulle gebruik baie speeksel om die ding te sluk en dan net soveel maagsuur om dit te verteer ook. Maar as jy bietjie verder kyk, sal jy sien hierdie luislang het nie ongeskonde daarvan afgekom nie. Een van die bokse horings het sy vel deurboor. Ongelukkig vir die slang is dit nog nie net iets waarop jy jou pleistertjie kan plak nie. 'N Skeer in sy spysverteringskanaal is 'n ernstige en gevaarlike besering. Maar die luislang sal 10 teen 1 van die onverteerde stukkies ontslaa raak wanneer die verteerbares uit die pad is. Hierdie een lyk groot genoeg en hy het dit sekerlik al van tevore gedoen. Mike Carey says they found this gemsbok with a similar injury in the Kalahari Transfrontier Park earlier this year. The gemsbok has another bull's broken off horn through its neck. That seems totally unperturbed, and judging by the normal length of a horn, this one must be a good few centimeters deep. Now Mike wonders if this animal survived its war wounds. Well, Mike, gemsbok like sable and roan antelope have incredibly thick neck muscles to take the hit when they fight with their sword-like horns. Fortunately for this one, the horn is not in the direct region of the heart, which is situated just below the shoulder. The problem with most wild animals, though, is the secondary infection and not the actual injury. But wild animals are also incredible in how fast they heal. Ek kan net dink hoe die ander ou moes gelyk het na hierdie onder ons sien, hè. Ons laaste inskrywing vir vanaand kom van Milton Timms. Hy was op vakansie in Humansdorp in die Oos-Kaap toe hy hierdie bosbok in die see sien swem. Die brander was egter te sterk vir hom en hy kort uitgespoel, maar dan gaan hy net weer in die see in. Bosbokke kom in woude voor, maar hulle is uitstekende swemmers.
Die rede hoekom hy hier wil swem is echter nie duidelik nie. Hy dalk net probeer om weg te kom van een of ander bedreiging of dalk selfs van die mense op die strand. Ongelukkig vir hom was die branders net te sterk en hy is ten rotse geslinger waar Milton en sy familie hom gevind het met snywonde aan sy andersins baie gesonde, maar dooie lichaam. Dis al vir vanand. Stuur gerus jou foto's en video's vir ons na info@5050.co.za of maak gebruik van slakkepos. Veldfokus, posbus 417, Lyndhurst 2106.